Die Rustenburg Herald kookspan kuier vandag by Melanie en Tanya en hulle berei vir ons 'n haaspasty voor. Ek is Christel Wessels van die Rustenburg Herald. Cheers. Ons ons is besig om die eie te braai en dan gaan ons die mushrooms en die pancetta ook hier insit. Die haas is besig om in die yskas te marineer. Ons het hom met jenever bessies gesmeer en dan gaan ons hom net bruin braai. En dan gaan ons alles saam gooi en dit in die oond bak. En pastei kors daarmee saam maak.